Hartlik goeie môre by Saterdag 6 Mei Upington Landbou Expo. Sjoe, dankie vir almal wat so lekker vroeg uit die veer uit is as jy ergens jouself op die terrein vind. Maak seker jy kry vir ietsie om te eet, iets om te drinke. Daar's lekker koffie daar in die saal. Ek gaan nou net so 'n bietjie meer van daai manna broer ook vertel, maar kom neem stelling aan die voor die verhoog. Want ons het 'n dag vol aktiwiteite wat so 10 uur se kan afskop. Dis ons so 10 minute, as jy so 10 minute, dan kom neem bestelling in. Stop!